Toe Jesus gesê het, was het oorspronkelijk, maar vandaag is het amper al een cliché. Jy moet jou vijanden lief hê. Jy moet jou vijanden lief hê. Dit is so kerkelijk om dit te sê. Dit klink eintlik soos iets wat een mens in die kerk moet sê. Jy sal opstaan in jou Bijbel en sê, dit is my Bijbel, ek is lief vir my vijanden. En jy gaan aan, sonder om daarover te dink. Maar ek wil hê, nou moet jy daarover dink, wat beteken dit? Want sien, hierdie woord lief hê, het 'n oorspronkelijke betekenis. En wil jy raai waar die woord is? Hoor jy julle, ek wil julle uitdag, jy kan naar die tweede dienste kom, hulle is baie lewendig, hulle is soos wakker, dis agapo, dis agapo, nou ek het tot nou toe nie vir julle heeltemal gesê wat beteken agapo nie, want ek wou wacht tot op hierdie punt, juist om die dramatische effecte is, julle recht daarvoor, so, Jesus sê vir sy disciples, jy moet jou vijande agapo, nou ek wil jy moet vir 'n oomblik daar wees, jy is een van die disciples, jy ken die fariseers, jy ken die sadiseers, maar jy worry nie so veel as ek oor hulle, jy ken die Samaritane, en jy haat hulle, want dis hoe dit was daai tyd, en nou sê Jesus hierdie vreemde ding, oor die ouwens, ons moet hulle agapo, soos wat? Hoor wat sê die, nou julle Leonida, Leonida, Jesus weer met Leonida, Leonida sê agapo, en hierdie spesifieke verbuiging, onthou, daar is verskillende verbuigings van dit, hierdie spesifieke woord wat Jesus hier in hierdie context gebruik sê, to have love for someone, based on sincere appreciation, and a high regard, to love to regard with affection, have a loving concern, and to love. Nou ek moet jou waarsku, jy kan dit nie self reg kry nie, dis die punt, dis die punt, dis die hele punt van die evangelie, dis die iets wat jy moet reg kry nie, jy moet by die eerste vers in Tessalonisense uitkom om te sê, moet net nie die werking van die geest stop nie, want dis my en jou grootste probleem is nie dat jy sukkel om mense lief te hê nie, jou grootste probleem is jy het nog net nie helemaal oorgegee vir die werking van die geest in jou lewe nie, amen? Amen?